Baie dankie dat julle laat weet het, julle behoort nou te kan hoor as ek reg. Okay. Hulle sê ek is reg. Vriende, dit is 'n groot voorreg dat ons in die huis van die Here mag wees. Dit is spesiaal, ek glo dat die Here vir ons 'n spesiale woord het. En daarom wil ek vra, kom ons word stil. Kom ons word stil en dan vra ons vir die Here dat ons regtig vir hom hier mag beleef. So kom ons word stil voor die Here. Nou Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. En as ons hierdie groet van die Here gehoor het, dan gaan ons antwoord met twee lofliedere wat ons saam tot eer van die Here gaan sing. Nou gaan ek net 'n kabel weer, 'n klankkabel indruk, so gaan hulle nie my stem kan hoor, hulle kan daarom die musiek hoor van die ander kant af. Behalwe dan Escort, Mornay moet julle nou net ons klank mute. Dit is daarom 'n pragtige ou lied daai, né? Dit bly daarom mooi. Partykeer wens ek so die ekskuus, ek nou nie besig om te raas of te beklei met julle, maar ek wens so die jong mense wil weer luister om woorde te luister van musiek. Vra ek vir my kinders, wat hoor jy die liedjie se woorde? So nee pa, luister die beat, maar luister die woorde ook. Dit is ongelooflik mooi. Vriende, ons is besig om ons te kyk na ons praktiese verduideliking van die wet wat die Here gegee het in Levitikus 19. En elke Sondag lees ons 'n volgende stukkie. En nou is ons by vers 15. Jy mag nie onregverdig wees in die regspraak nie. Jy mag nie partydig wees vir die wat geen aansien het nie. Of die vooraanstaande bevoordeel nie. Oordeel regverdig oor jou naaste. Jy mag nie loop en skinder nie. Jy mag nie jou medemens se lewe in gevaar stel nie. Ek is die Here. As jy by die huis gaan lees en jy vat Levitikus 19 en jy lees die hele hoofstuk deur, dan gaan jy sien hoekom ons dit so indeel. Elke stukkie, elke verduideliking stop eers weer met ek is die Here. Elke keer kom sê die Here dit. Dis hoekom jy dit nie mag doen nie. Of dis hoekom jy hierdie ding moet doen, want ek is die Here. Dit gaan nie oor die ander mense nie. Dit gaan oor God. En nou, in volgende gedeelte, kom die Here baie duidelik en sê, maar, as jy loop en skinder, lees wat staan daar, dan stel jy jou medemens se lewe in gevaar. Jong, en ons Afrikaanse mense is ons goed met dit.
Kyk, ek kom altyd by jou tannie en sê sy vir my, ek wil nou nie skinderie, maar. Ek tannie, dat moet nie. Ek onthou, ons het 'n kursus vir liturgie by professor Thomas Long bygewoon. En hy het vertel dat hulle reël op die fakulteit gehad het, dat as daar 'n persoon nie teenwoordig is, mag jy nie een woord van hom sê nie. Nie eers 'n goeie woord. Jy mag niks van iemand sê waar hy nie teenwoordig is. En hulle het mekaar gehou op dit. En wat 'n verskil dit gemaak het. Mense loop met verskriklike seer. Mense loop met emosionele pyn. En ons maak dit baie keer erger. Ons maak dit erger deur dit wat ons van mense sê. En julle, dit kan nie God se bedoeling wees. Die Here het 'n probleem daarmee. Weet jy hoekom? Hoekom is hy in die Bybel so verskriklik erg? Dit lyk alper as jy die Bybel lees asof skinder die een ding is waaroor God verskriklik sterk reageer. Weet jy hoekom? Want skinder is die duiwelse werk. Dis wat hy gedoen het. Hy het by God gekom en sê, het jy gehoor van wat daai ou doen? Daai ou sê hy is jou kind, maar meanwhile is hy besig om dit en dit. En Jesus het gesterf en dan staan dan openbaring dat hy die Satan se weerligstraal sien uitval het uit die hemel, soos God hom uitgegooi het. Jy kan nie nou meer by God kom skinder oor sy kinders nie, want Jesus het oorwin. En toe land die Satan op die aarde. Joh, en nou het hy 'n paar baie goeie medewerkers gekry. Helpers gekry. En ek en jy moet dit onthou. As ek iets sê van iemand anders, iets lelik sê van iemand anders, dan is ek besig om die Satan te help. So kom ons bely dit voor die Here. Kom ons maak ons ote. Here almagtige God, ons staan skuldig voor U. Ons het nie eers 'n verskoning nie. Ons is skuldig en ons bely dit. Here, ons bely dat ons ook al mense seer gemaak het. Kinders van U, mense vir wie U gesterf het. Ons kom vra dat U ons sal vergewe in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, die wonderboodskap van die evangelie is dat God vergewe. Is dat God ons heeltemal vryspreek. En wanneer hy ons so vryspreek, kan ons nie dan maar mekaar ook vergewe nie. Wat van daai ou wat iets lelik van my gesê het? Wat van daai ou wat my te na gekom het? Kan ek nie maar hom ook vergewe soos wat God vir my vergewe? Kyk, ek weet in my eie lewe, dis nie 'n maklike ding hè. As iemand nou na my toe kom en sê, broedie, ek is jammer, ek was verkeerd, ek vra om vergifnis. Dis maklik. Dan is dit vir my maklik om te vergewe. Maar wat van die ou wat nie wil erken hy's verkeerd nie? Wat van die ou wat nooit gaan sê hy's jammer nie? Dan is dit moeilik. Maar nêrens in die Bybel het ek gelees dat die Here sê, wag, wanneer dit maklik is, nê, dan doen julle wat ek vra,
Maar as dit moeilik is, dan kan weer onderhand. Die Here werk is so nie. Hy weet dit is moeilik. Hy sê vir ons dit gaan moeilik wees. Sê maar onthou, ek is die Here. Ek het jou vrygespreek. Ek het jou vergewe. Kan ons ook maar mekaar vergeef. Amen. Vriende, kom ons maak die Bybels oop by 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15. Baie geleerdes reken dat dit die belangrikste hoofstuk is wat Paulus skryf. Daar was briefwisseling tussen Paulus en die gemeente van Korinthe. Hy het vir hulle 'n brief geskryf, hulle het 'n brief teruggeskryf waarin hulle sekere vrae geantwoord het. En 1 Korintiërs wat ons nou het is 1 Korintiërs is eintlik Paulus se antwoord weer op die brief wat hulle geskryf het. As jy die plek het, kom ons word stil voor die Here. Here Almagtige God, dankie dat ons u woord het. Dankie dat ons dit mag oopmaak. Ons wil kom bid dat u deur die Heilige Gees sal kom en ook ons, ons gedagtes, ons verstand sal oopmaak. Sodat ons mag hoor. Ag en Here, as daar enigiets is wat in die pad staan vanoggend, enigiets wat maak dat ons nie u woord kan hoor nie, dan vra ons dat u dit sal verwyder. En kom spreek, Here, want die kinders luister. Amen. Vriende, terwyl jy die Bybel so oop het, wil ek net vir iets lees. En ek wil hê jy moet rustig sit en luister en dan hoor wat ons elke Sondag bely. En dan gaan jy kyk wanneer ons die teks lees. Hoeveel van dit kry jy in hierdie Bybelgedeelte terug? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. En nou ons teks. 1 Korintiërs 15. Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte.
Hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12, en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn, en toe aan al die apostels. Heel laaste het hy ook aan my, die misgeboorte verskyn. Ek is immers die geringste van die apostels, en nie werd om apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Inteendeel, ek het harder gewerk as hulle allemaal. Eindelijk was het nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. In elk geval, of dit ek is of hulle, dit is wat ons verkondig, en dit is wat julle geglooi. Vrienden, ons lees tot sover. Paulus skryf hier, en jy moet onthou, dit is die hart van wat die gelowiges geglooi het. Wanneer Paulus hierdie brief skryf, dan is die evangelies nog nie geskryf. So hierdie is die eerste geskrifte wat die kerk gehad het. Dis die eerste nuwe testamentiese geskrifte wat die kerk gehad het. Nou sê, wat is die hart van wat ons vir julle verkondig het? Wat is die hart van die evangelie? Hy sê die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het, en wat ek ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf. En jy sien dat hy elke keer sê, volgens die skrifte. So wat hy wil kom sê is, hierdie is nie 'n nuwe ding nie, dit is nie iets wat uit die blauwtyd geval het nie, hierdie is nie, skielik het God in die brein hoof gehad, en ja, kom ek doen dit nie. Nee, dit was nog altyd Godse bedoeling, dit was sy plan, hy het dit deur die profete, deur die Oud Testament bekend gemaak. Jesus is die vervulling daarvan. Maar hy het vir ons sondes gesterf. Ek het die voorreg gehad om in 'n huis groot te word waar my ouers die Here gedien het. Van babetjie af is ons saam met hulle kerk toe en dan as ons daar in die kerkbanke inskuif het, my ma en pa gesit en al vyf van tondertjies het so in 'n ry gesit, van groot na klein. En dis 'n groot voorreg. Ek is net bang. Wanneer ons met hierdie voorreg groot geword het, en soveel jare al die Here ken, dat ons hierdie waarheid vergeet, dat Jesus vir ons sondes gesterf het. Dat ons dit half as vanselfsprekend aanvaar. En dat ons vergeet van die wonderwerk van dit. Ons bely dit ook mos. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het. Sê ek, ek glo in die vergewing van sondes. Kan ek dit weer vanoggend hoor vir die wonderwerk wat het is? Ek en jy was veronderstel om verlore te gaan. Ons was veronderstel om hel toe te gaan. En in pleks van dit het Jesus gekom en vir ons sondes gesterf. Daarmee het hy dit totaal en al ons sondes ook doodgemaak, dit vernietig. So dat ek en jy nou as verlostes voor God mag staan. So, moet nie die wonder miskyk nie. Moet nie laat die wonder werk van dit by jou verby gaan en nie meer opgewonde is daaroor. Dan die tweede ding, wat hy sê, hy is begrawe.
Het jy al gewonder hoekom staan dit spesifiek daar? Ook in ons geloofsbelijdenis. Ek moet nog lees. Gesterf het en begrawe is. Die Bybel maak dit baie duidelik dat Jesus regtig gesterf het. En daarom ook dat hy 'n paar dae, men lank in die graf was, sodat mense nie kan dink hy was maar net in 'n koma of jy weet iets anders of maar net bewusteloos of in 'n skyndood. Hy was regtig dood. Die feit van dit is vir die Bybel baie belangrik. Dat hy regtig fisies gesterf het. Sodat die volgende punt vir ons kan belangrik wees en ons dit kan hoor. En op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hierdie man wat dood was, wat in die graf gelê word, staan op. Hy verskyn aan mense en hoor hoe baie, ne? Ek en Paulus noem al die name en hy sê, en van hulle lewe nog. Wel, vandag is hulle nou al dood, julle verstaan dit, ne? Maar in Paulus' tyd het hulle nog gelewe. En hy sê dit vir die mense, want hy wil eindelijk sê, gaan praat met hulle, gaan soek hulle, gaan praat met hulle, dat hulle julle vertel, dat hulle Jesus regtig gesien het. Daarom het Jesus na sy opstanding saam met mense geëet. Het jy al gewonder daaroor, hoekom eet hy saam met mense? Want spoke kan nie eet nie. Het jy al gesien die gees eet? Meen, een spook het jou bang gemaakt, maar het nog met jou ijskas kom leeg eet. Nee, dit gebeur he. So dit is een bevestiging, dit is nie net een geestelike ding he. Party mense wil so redeneer, dat niemand, die opstanding was een geestelike ding, Jesus een geest het opgestaan. Nee, die graf was leeg, die mense het daar ingegaan, die vrouwen, sy disciples het daar ingegaan, en sê, maar hier sy lichaam is weg. En Jesus eet om te wys, het is regtig sy lichaam, sy rarig mens wat lewe. So dat ek en jy kan weet, dat ons die ewige lewe het. En dan skryf Paulus, hierdie genade van God, dit verdien ek nie, want ek het die kerk van Jesus vervolg. En die eerste keer wat ons van Paulus lees in die Bybel, is in Handelinge, daar waar Stefanus gestenig word, en die man sy boeklere uitgetrek het, as ons dit in bedagse terme sou sê, wil ons eintlik sê, die man het hulle baadjies uitgetrek, want hulle gaan nou hierdie klippe vat en gooi, en Paulus het dit opgepas, hy die klere opgepas, en geglimlag en gedink, dis reg, dis wat ons met hierdie Christene moet doen, en van daarof het die vervolging in alle erns begin, waarvoor hy baie verantwoordelik was. En hy sê, nou het God gekom, en die Here Jesus het aan my verskyn, en sy genade was so baie, en omdat sy genade vir my so baie was, skryf hy, het ek harder gewerk as al die ander. So die genade van God maak van my en jou nie roekeloos. Dit maak jy dat ons maar terug sit en sê, ja die Here vergewe ons elgeval. Nee, God se genade maak dat ek en jy juist in volle verbintenis in hom lewe. God se genade maak dat ek en jy juist weer een keer tot bekering kom. Weer een keer ons lewens vir hom gee, ons harte vir hom gee, sê Here, hier is het, ek gee my hele lewe baie kan nie, omdat die genade so oorvloedig is. Daarom bid ek,
Daarom lees ek Bybel. Daarom hou ek stilte tyd. Nee, maar daar een of ander wettiese ding is wat sê ek moet dit en ek moet kerk gaan en dan sal nee. Ek is klaar gered. Jesus het my gered. Hy het vir my sonde gesterf. Sy ongelooflike genade het my vry gespreek. Maar omdat hierdie genade vir my so baie was, kan ek nie anders as om baie te gee vir hom. Daarom werk ek vir die Here. En kan ons toch dit baie duidelik stel? Ek werk nie net vir die Here as ek iets vir die kerk doen. As jy vanmiddag kos maak vir jou of jou gesin, dan werk jy vir die Here. En maak jy kos vir hom. As jou werk is om Mooirivier se strate te vee, dan vee jy die strate vir hom. En dan sal die strate die skoonste strate in die land wees. Want jy werk nie meer vir mense nie. Jy werk vir God. Want nou behoort alles aan. Nou, wanneer ek ander mense teekom, dan behandel ek hulle soos wat God wil ek met hulle behandel. Dan het ek hulle lief, omdat God gesê het ek moet dit doen. Ja, en ek meen, julle wat nou hier sit, is nou prachtig en oulike mense, is maklik om julle lief te hê, nee. Maar, wat van party mense wat dalk 'n bietjie moeilik is? Een van my vriende het altyd gesê, jy kry sulke sandpapier mense. Hulle vryf jou verkeerd op. Kom by, ek vraag hom, waarom is jy so ontstel? Hy sê, nie hierdie ou. Ek sê, wat het hy gesê? Nee, hy het gesê, hallo. Is dit al? Hy sê, ja, jy weet hoe hy sê, hallo, toe sê klaar vir my. Mens kry sulke mense. Maar, Jesus het gesê, julle gehoorsaamheid moet ons meer inhou as die van die fariseërs. As julle net die lief het wat vir julle lief, as julle net die groet wat vir julle groet, wat is julle dan beter? Maar omdat ons soveel genade ontvang het, kan ek soveel genade gaan uitdeel. Nou mag ons dit gaan uitdeel in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Heer almagtige God, dankie ook vir hierdie teksgedeelte. Dankie dat ons kan vasstaan op die opstanding, maar Here, ja, ook op die feit dat jy vir ons sondes gesterf en ons gered het, en ons nou met die genade mag leef. Gee ons die krag daarvoor, tot eer van u heilige naam. Amen. Dankie. Vriende, daar is nog geleentheid om ook die Here te dien met die dankoffers. Hierdie offers en hiermee getuig ons en bely ons dat alles wat ons het uit die Vader hand kom gebruik het u ook vir die uitbou van die koninkryk tot eer van die heilige naam. Amen. Christo, jy wil gou afkondigings sê? Maar ons bid vir jou. Ons is baie bly die Here het sy hand oor jou gehou met die operasie. Bid vir jou. Jy stel dit moet eintlik gehoor het, nie die operasie. Maar ons bid vir jou. En onthou nou, daar's 'n paar goed wat jy nie nou mag doen nie. Maar val is om 'n een op die lys. Jy mag nie val. Wat jy ook al doen, doen nie dit nie. Ja. Nee, ons bid dat die Here sy hand oor jou sal hou. Vriende, ons slotlied.
Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen.